So ons is op YouTube en ek moet gaan my screen allemaal deel. Daar sê, allemaal is gelukkig. Ek gaan nie eens die vraag aansit nie, maar op een of ander stadium, het baie goed gebeur. Reg, so ons is hier om te praat oor hierdie symbol tables, symbol tabelle. En ons het maandag net gekyk oor wat hulle behels en wat die koppelvlak is wat ons wil hê, maar nou moet ons begin praat hoe gaan ons hulle implementeer. So, ek het nou net met Oneers net gepraat oor sy Oneers projek en deel daarvan is om te, as jy 'n projek skryf, 'n groot sagteware skryf, moet jy besluit watter datastrukture gaan ek in dieselfde maak. So as jy aan 'n groot projek werk, met miljoen lyne kode, met 20 ander mense, allemaal sê nie net, kom ons maak mobile game, en dan gaan sit hulle voor hulle rekenaars en begin kodeer nie. Well, dit is absoluut 'n chaos wees, daardie game sal nooit ooit klaarkom nie. Die meeste van jou tyd, as jy sagteware ontwikkel, spandeer jy aan beplanning. Jy beplan, okay, wat precies moet hierdie game kan doen? Ons maak 'n lysie van vereistes. Vereiste 1, vereiste 2, vereiste 3, vereiste 2005, vereiste 2006, vereiste 2007. Hulle maak so 'n groot dik dokument wat elke liewe aspek van die game se nie beskryf nie, nie sê hoe hulle dit gaan doen nie, maar net sê wat dit moet doen. Die game moet begin met 'n skerm wat rolweg so lyk met 'n tekening. En as die gebruiker hier klik, moet die volgende gebeur, en dit word 'n ander vereiste beskryf. En as die gebruiker op 'n ander plek klik, moet dit op iets anders gedoen, en dit word in 'n ander deel van die dokument beskryf. So ons begin met hierdie vereistes, en dis ons kontrak. As ons hierdie sagteware wil skryf, as ons eindelijk, aan die einde van die dag hierdie game wil maak, is dit precies wat ons moet implementeer. So dit raak ons kontrak met die kliënt, of met onsself. En dan begin mense nie kodeer nie. Dan begin hulle eers beplan. So hoe gaan hierdie sagteware wat al hierdie vereistes moet aanvoldoen, aan al hierdie vereistes moet voldoen? Hoe gaan hierdie sagteware, wat gaan die struktuur wees? Wat 'n argitektuur gaan ons vir die hele stelsel maak? Hoeveel klasse gaan daar wees? Hoe gaan hulle met mekaar kommunikeer? Wat gaan die API van elke nuwe klas wees? Ek sê nie om kode te skryf, ek sê nie om te sê presies hoe moet hierdie klas homself gedra. So ons kom nader aan kode, maar dit is nog steeds nie regtig kode nie. En dan skryf jy die kode, en dan volg die grootste deel van die projek. 75% van die tyd van projekontwikkeling is nie in hierdie eerste paar dele nie. Dit is in toetsing. Kom ons toets requirement 1, requirement 2, requirement 3, requirement 2000, requirement 2001. Elke van hierdie requirements moet getoets word. Ons moet 'n toets skryf, 'n unit test, of 'n groter type toets, wat kan bewys dat ons het hierdie vereiste geïmplementeer, want as ons het nie gedoen het, het ons nie die kontrak bevredig nie. Dit is waar sagteware gaan, en in die derde jaar is daar hele kursus hier oor, net oor wat ek nou gesê het, oor die verskillende aspekte van, okay, wat die tegniek is daar om goed te beplan, wat die tegniek is daar, wat die manier is daar om die vereistes neer te skryf, wat er tale gebruik ons, want daar is ontwerpstale wat ons kan gebruik om ontwerpe mee te maak. En hoe toets ons deeglik? Wat is die stappe van toetsing? Wat er type toetsings is daar? Wat kos al hierdie type toetsing? Wat is die verskil tussen een goeie stel vereistes en een slechte stel vereistes? Hoe lyk een goeie ontwerp en hoe lyk een slechte? Studenten hou nie van die kursus nie, want dit is alles soort van wat gaan aan rondom kodering. En ons studenten wil typisch net sit en kodeer. Ek weet nie of jy nou al die siekte het nie, maar as jy nie daar jaar kom, gaan jy dit beslis he. Ek wou gesê dat, terwyl ons ontwerp, is een van die dinge wat ons moet ontwerp, is kom ons kies datastrukture wat ons gaan gebruik in hierdie program, in hierdie stelsel. Maar jy wil die kode skryf nie, ons wil die kode, die kodeerders beperk nie. Dit is in 'n groot maatskappy is dat verskillende spanne wat ontwerp en wat kodeer. En as die ontwerp van klaar ontwerp, wat ook 'n lang dokument is, en gee dit vir die kodeerders wat dan daai ontwerp moet implementeer. En hulle moet vryheid hê om
hulle eie keuses te maak oor hoe om dit te implementeer, want as jy ontwerp, weet jy nie noodwendig wat 'n implementasie gaan heel vinnigste of die mees effektiewe wees vir die kode nie. Maar die ontwerpers moet 'n tipe riglyn gee vir die verdeelders oor wat in die selfs moet wees. So een van die tipe dinge wat hulle kan sê is, dan moet 'n simbool tabel wees wat spelers se name afbeeld op hulle high scores. Ons wil 'n high score tabel hê, so vat hulle naam en map dit na hulle hoogste score toe. Of vat 'n game met 'n datum en 'n speler en map dit na 'n high score toe. So dis hierdie is 'n tipe hoë vlak datastruktuur. Dit doen iets. Ons weet wat ek moet doen. Dit moet kan get and put, dit moet kan contains, maar hoe dit binne geïmplementeer is, weet ons glad nie. En as dit kom met die implementasie van 'n simbooltabel, het ons verskeie keuses. Daar's net een manier om dit te implementeer. Net soos ons met stacks van stacks gepraat het, kon ons 'n array gebruik het. Ons kon 'n linked list gebruik het. Ons kon selfs 'n tree gebruik het, alhoewel ons nie het nie. Kon ons 'n tree gebruik het. En dieselfde met 'n simbooltabel. Binne-in kan daar klomp verskillende goeie sit. Moet waar te sê as jy in Java se ingeboude simbooltabel in hulle biblioteke wil gebruik, moet jy sê dat ek wil hierdie tipe implementasie hê. Ek wil hierdie ander tipe implementasie. So ons moet eintlik praat oor hoe gaan ons dit implementeer. Ons het al hierdie goeders gewerk en die een manier wat die boek beskryf is, nee, dis nie waar nie. Ons het al klaar gekyk na twee implementasies. Ons kyk na 'n skikking wat nie gerangskik is nie. Ek weet nie wat die Afrikaans daarvoor is nie. 'n Ongerangskikte skikking. Kom ons noem dit 'n onrangskikking. En 'n geordende skikking, 'n gesorteerde skikking. En hulle het voordele en nadele, maar die probleem is dat een van hulle operasies ten minste gaan n tyd kos. En as daar 'n miljoen afbeeldings is in die simbooltabel, beteken dit my koste vir elkeen van hierdie operasies, elke keer as ek iets in die simbooltabel wil doen, gaan ten minste 'n miljoen stappe wees. Nou, daai stappe kan elkeen 0.5 millisekondes neem. Maar as ek 0.5 millisekondes 'n miljoen keer herhaal, kry ek nog steeds 20 sekondes wat dit vat om net een verandering aan die simbooltabel te doen. En is maklik om gevalle te maak waar dit regtig so baie tyd neem. Ons het al gesien. Vroeger in die eerste kwartaal van hierdie semester het ons gepraat oor as dit 'n programmetjie sou skryf wat alle moontlike drie talle kry wat se som 0 is of iets in daardie lyn. En toe het ons 'n programmetjie gehardloop wat 1 sekonde neem vir 100 en 2 sekondes vir 200 en 5 sekondes vir 300 en 10 sekondes vir 400 en 20 sekondes vir. So daar is maklik, dis maklik om kode te skryf wat so stadig uitvoer. Ek beloof jy gaan kode skryf. Ongelukkig sien so oplossing wat die boek projek wat ons gaan bespreek. Laas het reeds oor hulle gepraat. So jy het 'n goeie idee van hoe hulle werk, hoop ek. Ek hoop regtig so. Okay. Hier is 'n binêre soekboom en hy het stringe in wat woorde is. So onthou die reël van 'n binêre soekboom. Wel, dis maar afval weer gesê. Ons kan of 'n leë binêre soekboom hê, 'n null pointer wat net die leë boom voorstel, of ons het ten minste een node is en uit die linkerkant en die regterkant. En vir 'n binêre soekboom is daar 'n reël wat sê dat al die waardes wat in die boom gesorteer word wat kleiner is as x, die waarde van hierdie nou, sit in sy linker subboom en al die waardes wat groter is sit in sy regter subboom. Van tevore het ons binêre soekbome net een waarde gestoor. Dit was 'n binary search tree van ints of integers liewerste of strings. Hy het net een ding gestoor. Maar nou moet ons afbeeldings stoor van 'n key tot 'n value. Ons moet sulke pop 444444 444 stoor. Maar dis nie 'n probleem nie. Ons kan dit maklik doen. Ons kan maklik in elke node twee velde hê, een vir die key en een vir die value. Maar nou moet ons 'n bietjie dink daaroor, want van tevore
Skok net gedaan daar. Van tevore het ons kom ons dink 'n bietjie mooi oor. Ah, die fokusprobleem. Wel, ek kan die knoppie druk, maar wat gaan jy daaraan doen? Jy fokus tog nooit. Ek kan nie meer fokus nie. Ek dink dis 'n ligding. Oké, okay, ons moet een beetje mooi dink, ons moet voorzichtig wees, want ons kan makkelijk een fout hier maak. Vandaag is die 15e oktober, dus plaats 1 van RDN. Van tevoren het ons ook een notes gehad, waar ons een of ander value gestoord, dus 5. En dan hierdie kant was daar een boom met een 4, want hy is kleiner, so hy moet hier kom sit. En hierdie kant was daar een subboom, wat sy maar een 9 ingaat het. En dit was makkelijk, want ek het net elke keer die value veld vergelyk, om te weet of ek links of rechts moet gaan. Maar waarvan is ek nou een boom wil gebruik om afbeeldings te stoor? So kom ons vat paar afbeeldings, ek moet bietjie opskryf. Kom ons sê, Alice se telefoonnommer is 555. En Bob se, Bobby se telefoonnommer is 777. En wat se naam begin met C? Telefoonnommer is 222. So, ek gaan weer 'n binêre boom gebruik om dit te stoor. Maar elke nodus gaan nou 3 velde hê. So, Alice, nee, kom ons sit vir Bob bo. Bodie, look, Bodie bo. 7. So, dit sit van die key. Hier is die value. En aan hierdie kant sit Karl 222. En aan hierdie kant sit Alice. Oh nee, Alice se nommer is 555. Is dit 'n geldige binêre soekboom? Wel, daar's Bodie en hier's Alice en Alice is kleiner as Bodie alfabeties. So dis oké. Okay. En Karl is groter as Bodie, so dis ook oké. Okay. Maar my values is keer van hier's 555 en dis kleiner as, dis nie 'n probleem nie. 222. Dis nie groter as 777 nie. So wat gaan ek nou doen? Een bykie van een probleem. Ek kan my boom net volgens een van hierdie waardes sorteer. Ek moet of kies extra skakels maak wat die nommers ook gaan sorteer. Wat gaan ons doen? Wel, kom ons dink 'n bykie. Miskien kan ons oplossing uitdink. Gestel jy kyk in 'n telefoonboek. Wie het laas gesal vir die telefoonboek? Dit? Sean, Shane, waar is jy nou? Oh, dis jy nou. Ian, he's watching online. Hi Shane. Okay Ian, so, he's a substitute. As jy in 'n telefoonboek kyk, is dit gesorteer? Uitstekend, right. So die phoneboek is gesorteer volgens hierdie name, net soos ons het hier gedoen het. Hulle is Bob, Buddy, Carl. Ek weet nie hoe moet Buddy aan mekaar Bob noem nie. Noem naam. Maar is nie goed, is die telefoonboek gesorteer volgens nommers? Wat ervan as jy dringend wil opsoek wie so nommer 333 is?
Wat doen jy in die telefoonboek? Sê weer? Wel, daar het ek die nommer iewers gekry, en ek wil weet wie sy nommer het is. Die antwoord is dat jy kan nie in die telefoonboek opkyk volgens die nommer nie. Obviously, jy kan bel as dit 'n nommer is, maar as dit 'n boek was met ID-nommers, sal jy nie net die ID-nommer kan bel. So dis big fine, dat die ons afbeelding, ons boek hoef nie gesorteerd te wees volgens die keys en die values nie. Dis vir ons genoeg om dit te sorteer volgens net een ding, die key, en dit is trouwens waarom die key genoem word. Dis die sleutel waarmee jy die waardes toegang kry tot die waardes. Dis big fine dat hierdie binare soekboom die values is nie gesorteer is nie. Solank die keys gesorteer is, jy gaan baie datastrukture voorkom waar daar 'n key is en ander velde, en die key is gewoonlik 'n aanduiding dat dit is die primêre veld van hierdie datastruktuur. En dit is waar volgens hy georganiseer is. Dis nie daar altyd gerangskik daar volgens nie, om die waarheid te sê, daar's 'n baie goeie toepassing op implementasie van 'n simbooltabel in Java wat nie sortering gebruik selfs nie. Maar key is nog steeds die sleutel tot die datastruktuur. So key is die belangrike ding en die feit dat value nie gesorteer is nie, is pretty fine. As ons iets niets in die boom wil sit, in die binaire boom wil sit, of in die simbooltabel, gaan ons 'n key aangee saam met 'n value, en ons gaan die key gebruik om uit te vind waar in hierdie boom moet die nuwe veld, die nuwe datapunt kom. So as ons vir Bob wil bysit, dan gaan ons die key Bob gebruik om te sê, Bob is kleiner as Bodie, maar groter as Alice, so Bob moet hier kom sit. En as ons iemand opsoek, as ons wil weet wat Karl se nommer is, gaan ons die key gebruik Karl om te sê Karl is groter as Bob. Hier is ons Karl, Karl se nommer is 222. So dis net die keys wat gesorteer moet wees, dis al wat vir ons belangrik is. Dis nie al wat vir ons belangrik is nie, jammer, kom ek verseer. Wat die binêre soekboom betref, is die key die belangrike veld wat ons wil gaan sorteer en hierdie nommers of enige ander inligting wat daar staan, jy kan baie inligting wees. Ek kan dalk in hierdie database van my, in hierdie simbooltabel, kan ek mense se name afbeeld op baie meer inligting as net hulle telefoonnommer. Ek kan dalk hulle hele personeelrekord in so 'n simbooltabel wil stoor, sodat ek 'n datatype maak wat se naam is person info en wat al bodiese data stoor van sy adres en dan in steede van net sy telefoonnommer stoor ek dalk hier 'n wyser na bodiese personeel inligting en na alles se personeel inligting. So ek gaan die key hê wat iets is wat kan vergelyk, dit gaan 'n comparable wees en dan gaan ek daai ekstra data wat daar is 'n term of ek sê baie Simone. Daar's 'n term daarvoor en dit word genoem satellite. Moet ek net satellite raspel? Nee, dit klink... Is dat 2 L in satellite? Nee, ek dink dat is net 1 L. Dit word genoem satellite data, satellite data. En dit is soos een satelliet rond die aarde, is iets wat net so van saam die aarde kom. Dit is nou nie waar nie. Maar dit is iets wat aanhang, saamhang, saam met die regte ding wat belangrik is vir die key is in hierdie geval. Ten minste vir die data te doen. Ja, sien man. Hoe sit ons nie waar tussen alles? Is dit in Bodie alles? Oh, hier en hierso. Ja, dit moet natuurlik daar gaan staan. Ja. In the tree. Why
Oh, well, Bailey was the first person in 1967, and I put him in the tree, and then I added Alice, and after that came Carl, and now yesterday we hired Bob, so I have to insert him in the tree. Where do I insert him? Well, let's compare Bob and Bodhi. Bob is less, so he definitely belongs in Bodhi's left subtree, somewhere in here. So I've got to insert Bob in this subtree. Now we compare Bob and Alice. Alphabetically, at least, Bob is greater than Alice. I mean, not physically, she's a big woman. Alphabetically, Bob is greater. So he must belong in Alice's right subtree. So he must belong here somewhere. And before I drew this, when Alice's right subtree was still null, it's empty tree, so that's ideal. I just insert Bob right there. So Bob is between Alice and Bodhi. Yeah, so you never break the links between. Not today. I sometimes do break them. I sometimes change left and right when I delete a node from the tree, as you did in the last tutorial. Do you remember? Oh, that's sad, but sometimes we need to delete stuff. I mean, what happens if Alice has to go on sick leave for her problem? And I need to remove her from my database. I need to, I don't want this to stay here. So I'll be moving Bob up or something. Somehow I will delete, rearrange the tree so Alice is no longer there. Yes. When you put big binary search trees, it's very important that they balance for time on either side. What if your first employee, in this case, was Zach, and you've got 100 other employees? Surely your tree will become very unbalanced. Yeah, so that's another reason to rearrange it. Sometimes the tree. And there are many ways of doing that. This is a, let me give you a preview of next year. This is a binary search tree. And this is kind of the most basic binary, fancy binary tree structure. Two basic cluster windows. I hope you can see. This is the meest primitieve binaire sukboom, is the meest primitieve binaire boom data structure wat sin maak. Sometimes gebruik ons binaire bome, maar hulle is nie gewinnig nuttig nie. So binaire sukboom is die mees primitiewe. Maar dan is daar iets wat genoem word red black tree. En dit is 'n spesiale soort binaire sukboom en dit is altyd gebalanseer. Ek sal dit in Engels skryf. So, binaire sukboom met 'n reël wat sê dat die linker sukboom bevat kleiner stetels en my regter sukboom bevat groter stetels. En 'n red black tree sit ekstra reëls by. 'N reël wat sê elke node moet 'n kleur kies, rooi of swart. En dan seker al en daar's komplekse, maar nie te komplekse reëls om te sê wanneer mag ek 'n stetel insit in my linkerboom, wat kleur moet hy kry, en wanneer sit ek in my regterboom, en soms moet jy die bome 'n bietjie roteer. Soms moet jy sê, my linkerste boom, ek moet hier die nuwe nodes daar insit, maar hy is al klaar so swaar met rooi nodese, so ek moet een van die rooi nodese opskuif, so dat hy raak my ouer. So, dit was genoem rotation en volgende jaar gaan alles daarvan leer. Daar is regtig 'n klomp van hierdie tipe balanseer skemas. Dit is baie belangrik. Daar's iets wat genoem word AVL bome wat staan vir Adelson, Belkovsky, Liskov, drie Russiese ouens wat hierdie boom uitgevind het wat ook gebalanseerd is en ander reëls gebruik. En dan is daar dinge wat genoem word B-trees wat soort van ook gebalanseerd is. Al hierdie goeders variasies, nog fynere variasies.
So jy gaan volgende jaar klomp goeders leer oor die balansering van bome. Maar ten minste vir vanjaar is ons doodgelukkig met net hierdie gewone generiese boom. Maar het kan gebeur dat dinge sleg raak. As ek dinge in die boom sit in 'n volgorde wat reeds alfabeties is. So as ek eerste vir Alice insit, want sy is alfabeties eerste. So ek bou my boom en ek sit Alice eerste in. En dan sit ek vir Bob in. Hy is groter as Alice, so hy moet hier kom sit. Dan sit ek vir Bobby in. Hy is groter as Bob, hy moet hier kom sit. Dan sit ek vir Carl in. Hy is groter as Bob, hy moet hier kom sit. So nou het ek 'n ongebalanseerde boom. Alice se linkerkant het niks nodig se 0 en haar regterkant het 3 nodig se. Dis nie gebalanseerd nie. Dit verduidelik waarom as my boom so lyk, gaan ek weer en stappe nodig hê om iemand op te soek. As ek vir Kaal wil soek, moet ek weer al die vorige nodige se stap. So dis nie gebalanseerd nie en dit gaan weer veroorsaak dat ek een of ander prys betaal. Ek gaan weer daai en prys moet betaal. En hoe nader ek kom aan 'n gebalanseerde boom, hoe nader ek kom ek aan hierdie prys, log n. Ek dink daar's nog slides daaroor, so nou daarby uitkom. In ieder geval. So kom ons praat, kyk net gou daar gaan deur die slides van wat die handboek sê oor binêre sukkelme. So dis rekursief te wees, maar rekursief is net baie, baie makkeliker. BST kan maar net hier oor, ek weet nie waar hulle praat nie, maar hoe bou jy 'n groot boom? En om 'n groot boom te bou, jy sit net die stils 1-4-1 in. Daar is niks spesiaal daarin, dit is net 1-4-1 insit. Java implementation, so ons het daar klaar hierna gekyk, maar ok, hulle teken hulle boompies bietjie anders te lyk het my. Nee, is dit waar? Ja, miskien. So hulle teken dit so. Daar is die root, hy wys in die wortel van die boom toe. En sy left wyser sit fisies aan sy linkerkant. Daar in die middel sit die value, wat eintlik nou 'n key en 'n value is. En daar sit die regte nodes. So daar is baie maniere om hierdie goeters te teken. Wel nie baie nie, daar is hierdie basies twee maniere. Al hierdie goeters is net 'n implementasie van die routines wat ons reeds gekyk het. En hier kan jy sien, alles hiervan is rekursief. Die boek doen dit ook rekursief, want dit is die regte manier om te doen. So daar's 'n routinegram get key. Ons weet dit is een van die routines wat ons op Boltebel moet implementeer. En hy roep 'n ander routine met dieselfde naam. So daar's overriding van hierdie naam get. Daar's twee weergawe. Een se parameter is net key en as enigiemand ooit get roep met net een argument, dan gaan hy hierdie routine roep. Maar hierdie get roep eintlik 'n tweede get routine wat twee parameters vat: 'n root of 'n node, enige nodes en 'n key. En get gaan haal die value, hy stuur die value terug wat geassosieer is met daardie key. En dit werk net soos ons dit van tevore gedoen het. Ons gaan soek vir key in die subboom wat begin by x. As x leeg is, dan is daar nie so 'n key in die boom nie. So dan stuur ons net 0 terug. Andersins vergelyk ons hierdie key, daai key, met die key wat in die boom sit. So ons is by nodes x, ons soek vir key, vergelyk dit met x se key. As hierdie key waarvoor ek soek kleiner is, moet ek in my linker se boom gaan soek. So as die key kleiner is as compare to 'n negatiewe getal terugstuur, gaan soek in x se linkerboom vir daai key. As die waarde wat compare terugstuur terugstuur groter as 0 is, gaan soek in die regterboom vir daardie key.
ons roep niet forget recursief. En anderszins, het compare een 0 teruggestuur, wat betekent die key waarvoor ik zoek is diezelfde als x key. Zero if equal, so in C, compare gaan 0 wees, die else gaan activeer, dan stuur ik x value terug. Ek het die nodig gekry wat sy waarde key is, ek stuur sy waarde terug. Is julle allemaal gelukkig hiermee? Uitstekend, julle geluk is my heel belangrikste ding. Ok, en hoe is contains geïmplementeer? Hy roep sommer net forget. As get een null terugstuur, weet ons, daar was nie so'n key in die boom nie. As get iets terugstuur wat nie null is nie, dan weet ons, daar was so iets in die boom, want als het get sy waarde terugstuur. So contains kan ons net implementeer door te sê, get key is nie null nie. En om die waarheid te sê, ons kan altyd contains implementeer. Ons hoef nooit hierdie code te verander. Maak die saak hoe ons hierdie symbool te wel implementeer nie. As ons het implementeer met binaire soekboom, of met skikendal, of iets anders, dan is die saak, as nie een nie nal terugstuur nie, dan weet ek dat ek kies nie. So, kyk, so, ek gaan nie weer die oor nie, maar dit is precies die selfde as ons binary search tree insert. Ek dink ons het insert genoem, talk add. Maar ons sal hierdie kon ook kyk, daar is nog baie tyd oor. So, wat gaan gebeur? Kom ons kyk hier na die vergelyking van hierdie drie implementaties wat ons nou al ken. Daar is die nie geordende skikking, en ons weet, daar is het ongelukkig en tyd om te soek na die regte key, want ons moet altyd al en elemente in die symbooltabel soek, om te kyk, is ek wat die regte key is, en as ek iets wil bysit, daar sal staan put, maar dit is nie regtig waar nie, want as ek in die skikking aanhou, waar die eerste element sit, daar hoef nie dit aan te doen, hy sit altyd by 0, en die laaste element, as ek net weet hoeveel elemente daar is, hoef ek nie en tyd te spandeer, om iets in te sit nie. Dit is een beslissing fout in die boek, of daar moet hulle net anders te maak. Ek kan altyd net in een tyd die nieuwe key value in die laaste posiesie, oop posiesie, of eerste oop posiesie in die skrik moet gaan sit, as ek aanhou hoeveel elemente daar is. As daar 5 elemente is, die eerste is by 0, 1, 2, 3, posiesie 4, so as daar nie meer inkom, weet ek, hy moet gaan by posiesie 5. So ignoreer dit, dit is verkeerd. Dit met 1 wees. As my skikking georden is, so as ek ascending order of descending order van my key sit in my skikking, dan gaan put n neem. Want dan moet ek die rechte plek gaan soek vir die linie, en ek moet al die elemente opskuif, so dat hy daar kan inpas. Dit kan n tyd neem. En dit kan lang tyd neem om iets te gaan lees, iets te gaan soek in een geordende skikking, want ek kan binaire soek gebruik. Ek kan altyd die skikking in die helfte verdeel, en dan weer in die helfte, tot ek by die punt uitkom waar die key is of moet wees. En, ok, so ons weet nou nie van binaire soekboom nie, ons moet nou probeer uitvind hoeveel tyd dit vat. Maar, hierdie is Moby Dick, die boek, ons sal van tevore daarna kyk. Hierdie 100k is net 100k lukrake sinne, wat in ene van die databases uitkom. Ek dink het is Leipzig, dit genoem ook. Ja, so hierdie is 100.000 random sinne, wat hulle ergens op die internet gekry het, eindelijk kom het uit gedrukte boeken uit, maar dit is net 100 sinne wat hulle gevat het. En hierdie 200k, Leipzig 200k is daar die blinding raas. Nadia, maak dit reg asseblief. Stop die wind. Of wat? Ok. Net een oomlik. Dit gaan straak op praat van jou begin. Au!
Right, okay. 200,000 random sinne, lukraak sinne van iewers af, ons weet nie waar nie, dit kom uit gedrukte boeke uit. En 1 miljoen sinne uit gedrukte boeke uit. So elke sin het 'n klomp woorde, hierdie kom uit Wortschatz Corpus Universiteit Leipzig. Ons kan allemaal gaan aflaai. Okay, so, hoe lang het dit gevat? Vir Moby Dick 170 sekondes om, ek dink, al die woorde in te sit in die boom en dan 'n paar, miskien elke woord weer te gaan soek. Vir die laatduisend het het 4.1 uur gevat om al die woorde in 'n binêre boom te gaan stoor en weer op te gaan soek, weer te gaan opsoek. Dit was unordered array en ek dink hulle het dalk 'n foutjie daar gemaak, dalk implementeer hulle dit baie baie sleg. So het is geen wonder dit vat so lang nie, maar selfs al gebruik is geordende skikking, wat ons weet hoe om te doen, wat ons dink beter performance gaan gee, beter gaan uitvoer, 5.8 sekondes vir Moby Dick, 5.8 minute vir die Leipzig korpus, 15 minute, die grote korpus, 2.7 uur. Maar kyk dan die binaire soekboom, kyk hoe fantastisch is dit. 0.95 sekondes vir Moby Dick, en 1 in minder as 'n sekonde, kan ons, ek gaan die pensie toe maak, kom maar daar op wat, dit is so erg om te maak. Dan gaan dit hier opspring. Minder as 'n sekonde om die hele Moby Dick in te lees en weer al die woorde op te soek. Hulle het beslis opsoek ook gebruik in hierdie vergelyking. En ek gaan kyk precies, en waar te sê die code is waarschijnlijk op die website, dus ek gaan aflaan en gaan uitvoer. Het is interessant om te sien hoe dit werk. En of ons kan beter maak. Maar, wat nou? Dit is nie so erg nie, in die somer gaan hulle begin gras sny, dan is dit onmoontlik om klas te gee. 7.1 sekondes vir, ok, dit is nog steeds baie lang, maar ten minste is dit baie vinniger as die skikking. 69 sekondes vir die 1 miljoen sinne is het woord. Ek sê dis 1 miljoen sinne, maar natuurlijk elke sin het gemiddeld, hoeveel, 6 of 7, 8 woorde, so is eigenlijk 8 miljoen woorde wat die insit. En van hulle is duplikate, van die woorde kom baie voor, maar daar is die zipslaw wat sê wat die frekwensieverspreiding behoort te wees, en ons weet van die woorde sal ook, baie van die woorde sal net 1 keer voorkom, die meeste woorde kom net 1 keer voor. Ok, so, hierdie volgende paar slides is om uit te figure, wat is die precieze koste van die binaire subboom? En ek het nie na die slides gekyk nie, ek weet nie hoe hulle dit implementeer nie, of bewys nie, maar, requires proof. Ja, wel, dit is moeilik waar, maar dit is nie so moeilik nie, so kom ons kyk vinnig, of ons net kan uitfigure. Kom ons, ek en jy, kyk vinnig net kan uitfigure. In 7 minute. So gestel, ons het die beste situasie wat ons kan hê, en ons het een gebalanceerde boom. En hy is baie groot, maar hy is gebalanceerd. Ok, goed genoeg. So hier is ons boom. Ek gaan dit net so teken. Hy is ook vol, in een sekere sin. Daar is technische term hiervoor, maar dit is nie belangrijk nie. So, kom ons kyk of ons kan uitfigure, hoeveel nodes is daar in hierdie boom? Wel, op diepte 1, kom ons noem dit diepte 0. Want ons sal van hom van hulle vertel in die rekening wetenskap, maar gaan net ons formules een klein beetje makkeliker maak.
Hoeveel nodig is er? Kom ons gaan in die rij af. Wat is je naam? Nee, nee, nee. Roan. Jij kan zeggen Roan. Is je mond vol? Oh. My fault. Hoeveel nodig is er op diepte 1? Diepte 0? Daar is een nodig. Oké. Okay. Right. Christian, diepte 1. Daar is 2. Work with idiots. Oké. 4. Diepte 3. 8. Oké. Diepte 4. Skalp. Hoe weet jy? Sê weer? Dit is niet een raaiskunt. Hoe kom maar met 2? Waarvan het, jy nie die patroon gesien het nie. Waarvan het ek weer sê, dat was 13, wat is hier? Hoeveel in die volgende diepte? Dertien. Wel, 13 is een twee terwacht niks. Wel, het is twee terwacht iets, maar het is niet wat. Hier, die rede waarom daar twee meer is in die volgende vlak, diepte, is omdat elke van die 13 het twee kinders. Elke van die 4, daarin, het twee kinders gehad, hy het twee kinders gehad, hy het twee kinders gehad, en hy het twee kinders gehad. So ek eindelijk gehad dat jy moet sê, wel, elke op hierdie diepte twee kinders, so dat 16 in die volgende vlak. Die is recht, dit is maar met 2 en dit is 2 terwijl iets, maar. Oké, als je nou op die volgende vlak gaan het 32 wees, so op vlak I, wie is volgende? San, wat is je naam? Heel achter. Leon. Leon. Ek hoor baie sleg. Hoeveel op vlak I, diepte I? Dis daai 1 maal 2. Dis daai 2 maal 2. Oké, 2 ter I. Nou, wat is jou naam? Neil. Nee, langs jou. Nee, ook Neil. Nick. Oké. Okay. Are you doing this course? I've never seen you before. Oké, okay, Neil, jij hebt ongelukkig oor aarde. Wat gaan aan? Is die focus niet slecht? Ja. Kan je zien, Neil? Can you see the screen? I mean, sorry, Nick. Okay. You have the unfortunate task of adding up all these numbers. All the, like, the columns? Yes, please. So 32 plus 16 plus 8 plus 4 plus. Or do you mean? Up to 2 to the I, please. Up to 2 to the I. And you're only allowed to use one digit in your answer. No, let's make it 2 digits. I'm feeling generous. No. I'll give you 3 digits. Okay, hang on. Before you say the answer, I want to give everyone a chance. So we're going to look at a little pattern. Partial sums. And this all of them, yeah. So there's one of the verhouding tussen 2 and 1. And as this is a sum mark, 1 plus 2 is 3, so dat is een of ander verhouding tussen 3 en 4. Oké, okay? En tot hier so optel, 1 plus 2 is 3 plus 4 is 7, en dat is een of ander verhouding tussen 7 en 8. 7 plus 8 is 15, en dat is een of ander verhouding. 15 plus 16 is 31, so hier 31 is 1 plus 2 plus 4 plus 8 plus 16 is 31.
en daar is een of ander verhouding daar. So as ek hierdie som wil bereken, en dis die som wat ek wil bereken, 1 plus 2 plus 4 plus 8 plus 16 plus 32 plus wat ook al, op, tot by 2 to the i, dan gaan een of ander verhouding wees tussen daardie getal en die een wat hieronder gaan staan, wat ons nie weet wat hy is nie. As daar een diepte i plus 1 was, dan weet ons dat 2 to the i plus 1 nodig gewees het. Maar dat is nie so nie, ons sal optel net tot by 2 to the i, diepte i. En ons weet van vorige ondervinding dat die som tot by een sekere diepte is 1 minder as die aantal nodig op die volgende diepte. That's what you were saying, Nick. Okay, mine. You were very close. You were 2 out of 3 marks in exam close. No, that's good. That's more than I expect. So, that's soveel nodisse in 'n binaire soekboom, as hy vol is en gebalanceerd tot op diepte i. En nou is die vraag, hoe lang gaan die operasie neem in die binaire soekboom, en ek sal dit 1 minuut sê. Ok, kom ons dink 'n bietjie. Hoe werk het as ek soek? Ek begin by die wortel, ek vergelyk die sleutel waarna ek soek, met hierdie sleutel by die wortel, en ek gaan of links of rechts. So, ek gaan een vergelyking doen, en dan gaan ek in die linker of in die rechter subboom soek, maar net een van hulle. So, gestel is die linker subboom, nou is ek hier, ek gaan een vergelyking doen, en ek gaan in die linker of subboom van hierdie boom soek, so, kom ons sê maar, ek gaan daar toe, wel, 1, 2, 3, 4, 5, ek het basis soveel stappe, soveel vergelykings gedoen, as wat die boom diep is. Ek het soveel vergelykings gedoen, as wat, as daar 10 elemente was, in totaal, skikking, en ek moes soek in 'n ongeordende skikking vir, oh julle kan niks sien nie, oh jammer, vergelykings. Dan in 'n ongeordende skikking moes ek hier al n van hulle soek. Maar nou is my n in die binaire soekboom is nou hierdie getal, dis hoeveel elemente daar is, dis hoeveel nodisse daar is. Die nodisse in elke rij opgetel, so dat is rolweg, ek gaan net paar rolweg skryf, 2, ek weet dit is een factor van 2 uit, maar die concerte gaan nie my soveel saak maak nie. Hoeveel vergelykings maak ek? Wel in so'n boom, maak ek 1 vergelyking vir elke diepte, en elke keer as ek vergelyk het, gaan ek 1 diepte af, aan die linker of die rechter subboom. So ek gaan rolweg i vergelykings maak, hier. So, wat is die verhouding tussen i en n? As n gelyk is aan log 2 to the i, dan is hierdie i, in termen van n, gelyk aan, dit is nou gelyk aan n, so dit is gelyk aan log n. Ek weet nie of ek dit baie mooi gesê het nie, maar ek dink ek sal dit vrijdag weer sê, ons moet klein bykie wiskunde daarin doen. So ek gaan nou op en dan sien ons mekaar vrijdag weer, 8 uur, nee, uitstekend. Ek sien julle morgen weer in die praktiese toets, 2 tot 5, kom dan naar gade toe en as daar nie plek is nie, gaan ek jou naar gade toe stuur, maar kom eerst naar gade toe. Kijk. Okay.